Ons glo almal dat gebed sake verander. Een van my gunsteling verhale oor hoe belangrik dit is om voorbidding saam met ander te doen, om deel te hê aan intersessie gebed, kom van die bekende Tony Campolo. Hy was genooi om by geleentheid by 'n kollege die opening een oggend te hanteer. Maar voordat die oggendopening sou plaasvind, het agt mans om eenkant geneem en gevra of hulle eers saam met hom kan bid voordat hy die verrigtinge gaan open. Tony was bly dat die mense die moeite wou doen om saam met hom te bid, maar hy was nie heeltemal gereed vir wat daar sou gebeur het nie. Alkeen van hulle wou graag hulle hande op sy kop sit. Hulle wou hy moet kniel. Alkeen het 'n baie lang gebed gebid en hoe langer hulle gebid het, hoe was dit vir Tony of hoe swaarder dit op sy kop gedruk. En dan het nogal gelyk of hulle 'n bietjie afdwaal terwyl hulle bid. Een van die manse terwyl hy gebid sommer begin vra vir iemand wat hy baie bekommerd oor was. Sy woorde was Liewe Here, ek ken vir Charlie Stultsvoets. Hy woon in daardie silwerde woonwa, so 2.5 km van my af. Ek ken mos die woonwa, Here, net daar langs die pad aan die regterkant. Tony wou hom in die rede val en vir hom sê maar die Here weet alles. Die Here weet nie net waar die ou woon nie, maar hy het nie aanwysings nodig nie. Maar hy het net gekniel gebly. Hy probeer hom sê kop reg op te hou met die swaar gewig op sy kop. Maar die man het aan sy gebed voortgegaan. Here, Charlie het vanoggend vir my gesê dat hy en sy vrou uitmekaar het gegaan, dat hy die drie kinders net so by die vrou gaan los. Ag Here, gryp tog in. Doen tog iets asseblief. Bring daardie gesin weer bymekaar. Uiteindelik het die man geklaar gebid en toe kon hy die oggend boodskap by die college neem. Die opening het goed afgeloop, hy kon 'n bietjie gesels en na die tyd in sy motor geklim huis toe begin ry. Net toe op die hoofweg indraai, het hy 'n reyloper gesien. En skielik het hy 'n vreemde oortuiging gekry om die baan op te laai. Hy het die motor gestop, die man het ingeklim. Nadat ons so 'n entjie gery het, het Tony hom bekendgestel. Hy het gesê: "My naam is Tony Campolo. Wat is joune?" Hy het gesê: "My naam is Nou moet jy wag daarvoor. My naam is Charlie Stultsvoets." Tony sê hy sommer die stuurwiel vaster gegryp, want dit was mos die ou vir wie daardie man vanoggend by die gebedsbyeenkoms gebid het. Tony sê by die volgende afrit van die hoofweg afgetslim, hy teruggedraai. Charlie het 'n bietjie onrustig geraak en na Parm nietdat hy gesê, "Meneer, wan jy meem my nou? Tou nie dit gesê ek vat jou huis toe." Charlie het sy oornoue gevra. "Hoekom?" Tony het gesê, "Want jy het mos sopas vanoggend jou vrou en drie kinders net so in die steek gelaat of hoe?" Dit het Charlie heeltemal op kant gevang. "Ja," het hy gesê, "jy's reg." Met skoek op sy hele gesig geskryf het Charlie hom self teen die motor deur vasgedruk. Hy het nie vir 'n oomblik sy oë weer van Tony af gehaal nie. Toe Tony reguit na sy woonwaartoe gery het en daar voor hom stop, toe was Charlie heeltemal omvergegooi. Toe hy daar voor sy voertoer stop, en dit gelyk of Charlie se oë geyspring, hy spring, het gevra: "Hoe jy geweet dat ek hier bly?" Tony het gesê: "God het dit op 'n snaakse manier vanoggend aan my bekend gemaak." En ek dink jy wat nou hier luister sal saamstem. Die Here het dit mos gedoen. Toe Charlie die sleepwa as dit oopmaak, het sy vrou uitgeroep: "Jy's terug. Jy's terug." Charlie het saggies aan sy vrou so oorbegin praat, en hoe meer hy praat, hoe groter het haar oë gereg. Tony het toe met al die gesag wat hy kom by Mascar skraap gesê: "Julle twee gaan nou sit. Ek gaan met julle praat, julle twee gaan luister." En het hulle nie geluister nie. Daardie dag het Tony vir hulle vertel van die liefde van die Here Jesus dat hulle aan hom verbind moet wees en dan aan mekaar verbind moet wees. Altuig 'n nuwe oorgawe gemaak. Nie net aan die Here nie, maar ook aan mekaar. Nou die punt van hierdie oggend oordeenking. Ek wil hê jy moet dink aan wat sou gebeur het as Tounee nee gesê het toe hulle vir hom gevra het om daardie oggend die opening waar te neem. Nog erger, wat het jy sou gebeur het as hy nee gesê het toe die mans gevra het of hulle voor die tyd met hom 'n bietjie mag saambe Nog erger. Wat as Tony vir daardie man wat vir Charlie gebid het, gesê, "Ag moet tog hy nie so lank bid nie." Dinge sou waarskynlik heeltemal anders gewees het, maar die Here het die hele saak in sy hande gevat sodat Tony by daardie twee stikkende mense kon uitbring en sodat jy vandag hierdie storie weer kan hoor. Wil jy nie begin moeite doen om met iemand saam te bid sodat die Here dit kan doen wat net hy kan doen nie? Jy weet mos dat Matteus 18 vers 20 sê waar twee of drie in my naam saam is. Daar is ek. Sal jy saam met my bid? Here ek wil vra dat jy 'n gebedslas op u kind sal plaas om saam met iemand te bid sodat u hand in beweging kan kom in Jesus naam. Amen. Mag dit vir jou 'n mooi dag wees.